Goedemorgen, ik groet jullie voor die derde achtereenvolgende ochtend hier vanuit die Noordkap. En daar waar het koel en koud is, wil ik daarom net noem dat het is heerlijke weer in hierdie deel van die land. En ja, allemaal van onze aandag is gefokus op die gebeure in Senekal. En ons sien dat daar maar verskeie beskuldigings heen en weer gooi of gegooi word. En ja, die minister Sebeki Sele eis nou dat daar meer boere gearresteer moet word. En weer eens word die boere vir gewelddadige optrede geblameer. En dit was alles so voorspelbaar dat het sou gebeur in die eerste plek. Die optrede sal ons as boerevolk weer eens geblameer word as die mense wat die acties begin het, ons sal geblameer word as die provokateurs en eindelijk in 'n sekere sin gaan dit die politiek pas. Nou ons lees en ons hoor allemaal sy opinies en ons hoor van sociale media hoe baie mense, vooral die met die meer liberalistische neigings, hoe hulle die boere optrede veroordeel. En ek self sou wel gehad het dat dit nie op 'n gewelddadige situasie moet uitloop nie, en ek hoop nog steeds nie dat gebeur nie, maar op 'n manier moet die boere se stemme toch gehoor word. Ergens langs die pad moet die wêreld nou kennis neem van wat in Suid-Afrika aangaan. En ek sal reg sê dat die ANC regering, en spesifiek by monde van Becky Sele, is die skuldiges in hierdie aangeleentheid. Die Normandien geval wat uitgedraai het, daar waar hy moes gaan bou het aan die gemeenskap, daar waar hy die mense moes gaan bemoedig het, die slagoffers, het op die ou en so gedraai, dat die slagoffers die skuldiges was, en dat die boere in die rent geblameer was vir wat in Normandien gebeur het. Nou dis daai gebrek aan beslissende optrede, dit is daai gebrek aan regverdige optrede teenoor wit en swart waar die probleem lê. Nou ons is bewus daarvan dat hulle al vir baie lank geneig is om altyd die blanke vir al die foute, vir al hulle mislukking, vir al hulle swakhede te blameer. Hulle gaan ons hiervoor ook blameer, hierdie keer. En hulle klaar dit gedoen. Dis hoekom sê, hy sê, die boere moet gearresteer word. Maar hy spreek nergens, dit is toch steeds die kwestie aan, dat geweldsmisdaad moet een einde kry nie. Dat plaasaanvalle moet stop nie. Dat plaasmoorde moet stop nie. En dat moorde op blankes moet stop nie. In hierdie selle haalwaar, in hierdie tyd van hoë emosies, is die hotel eienaar op Pofadder vermoor. En weer eens is ons mense geruk deur die situasie. Ten spuite van wat gebeur het in Senekal, is dit asof daar 'n sekere groep net blindelings voortgaan met hulle moord en doodslag. Ek ondersteun die boere wat opgetrek het na Senekal, want ons moet gehoor word. Dan moet ergens 'n voet neergesit word. En soms kan ons nie kies hoe en waar ons voet neersit nie. So hierdie situasie het gekom. Ek hoor van groot dreigemente deur die EFF, veral wat nou met die volgende verskyning op 16 Oktober gaan optrek, groot massas, om geweld te gaan bekamp
om geweld te gaan bekampen, geweld wat door die boeren gepleegd wordt te gaan bekampen. Nou, normaalweg is dit hulle wat rond de hardloop in die straten, wetteloos alles afbreekt, wetteloos die goed afbrandt. Hy word niet in hulle opgetreden. Nie. Maar hulle hou op toch nou op die 16 oktober ook naar die hoofd. Om nou die wetteloosheid te gaan stop. My voorspelling is dat as die dinge op 16 oktober hand uitdruk, gaan ons met grootskaalse probleme in Suid-Afrika sit. Maar het helpt nie, ons steek ons kop in die sand uit en ons ontken dat hierdie inderdaad een baie gevaarlike situasie is nie. Dit kan baie makkelijk ontaard in die eerste groot konflik tussen wit en zwart in Suid-Afrika. Die gebrek aan die regering om gehoor te gee aan die pleidooie van die blanke mense in Suid-Afrika, van die boere in Suid-Afrika, het hier toe gelei. Ek dink dat die reaksie, die feit dat daar mense betoog het buiten die hof, boere daar saamgetrek het, was te wagte gewees. Maar ek dink nie, hulle het verwag, dat die boere ook een wen sal omgooi nie. En dat die boere ook een voertuig daar sal uitstoot nie. Daar was verwag, dat hulle makkelijk geïntimideer sal word. En weet julle wat? Hierdie keer het dit nie gewerk nie. Uiteraard, is dit altyd juist die blanke wat vreedsaam is, wat nie optree nie, wat nie reageer nie. Maar ek dink die lijn is nou oorgesteek. Ek dink ons sit in een situasie dat weens die gebrek van die regeringse kant af ons meer en meer daadwerklike optrede van die boere en die gemeenskappe gaan kry. Die pathetiese manier hoe die regering die land regeer, die pathetiese leierskap, mense wat dink hulle kan deur met mag en gesag leierskap afdwing, maak 'n groot fout. Die lê ander groter dinge op die horizon en wag. Natuurlik het ons nie die kristalbal om te sien wat hieruit gaan voortvloei nie. Ons het geen manier om te weet hoe dit gaan eindig nie. Maar ek wil net vir die boere by Senekal sê, en vir elke ou wat ooit sympathie met die boerensaak gehad het, niemand kan nou kop uittrek nie. As jy deel is van hierdie aangeleentheid in hierdie saak, sal jy die boere met sympathie moet hanteer. Vir die liberales daar buiten wil ek sê, ek dink dis tyd dat jy die tafel toe kom voordat dit vir julle te laat is. Ek dink dat die boere en die blanke bevolking in Suid-Afrika het die punt van uiterste bereik. Ons is nog nie heeltemal met die rug teen die muur nie. Maar die situasie kan ons met ons rug teen die muur plaas. Ondersteuning is nou nodig. Gebede is nodig. Maar ek gaan herhaal wat ek so baie vroeg gesê het, dat ons moet koelkop bly, dat ons moet kalm bly.
Want as 'n strateeg weet ek dat daar sekere voorvereistes is vir enige suksesvolle aksies wat ons of enige van ons mense kan loods. My pleidooi is vandag dat Senekal 'n waarskuwing is, 'n rooi lig is vir die vergrype van die regering. Dat het die begin is van 'n sigbare verzet, maar dat ons nie nou die waar oor die heuwel stoot nie. Enige suksesvolle pogings om wet en orde in die land te herstel, het sekere prekondisies, voorvereistes. En een daarvan is, dat die regering beheer oor die land moet verloor. Ons is nie ver weg van 'n mislukte staat nie, so dit gaan gebeur. Sodra die land heeltemal bankrot is en hulle nie meer geld geleen kan kry nie, gaan alles in anargie verval. En dit is die oomblik. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek praat môreoggend weer met julle. Dankie.